wat wacht op die reden van die Here. Vind toe rust in die skadu van die Heilige God, die Almachtige. Ek sal sê, die Here is my vesting. Ek sal sê, die Here is my toevlug. Goeiemorgen gemeente, baie welkom by ons erediens na hierdie inperkingstyd wat ons nie kon by mekaar kom. Dit is regtig lekker om weer hier saam te wees en mekaar te sien en ook so fisies saam die Here te aanbid. Ek dink dit is maar net anderster as om daar in die huis te sit en voor die televisie of dalk nog in die bed en dan te luister na 'n preek hoofsaaklik. Daar is meer om saam te kom en sê, maar Here, ons fokus op U. En ons saam met medegelowiges wil ons U aanbid. En dit is ook waaroor vanoggend se erediens gaan oor aanbidding. Net dat ons God moet aanbid. En ons hemelse Vader groet jou vanoggend ook met sy seën. Genade, barmhartigheid en vrede word ryklik geskenk van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Hemelse Vader, U is God, U is groot, U is almagtig. Here, ons wil dankie sê vir elke liewe mens wat in hierdie kerk sit vandag en wat hierdie vieslike virus oorleef het. Here, ons loof U daarvoor. U is goed en U is net lief vir ons en ons waardeer dit meer as wat U ooit kan, nee, U kan alles dink, maar meer as wat ons kan sê. Ons kan dit nooit sê nie. Here, maar saam met die vreugde is daar ook hartseer. En ons, as U kinders, bring hierdie hartseer na U. Here, ons bring Tannie Susan Skitte se familie, oom Koos R. Engelbrecht se familie, wat sy troostdienste hierdie naweek is, maar ook verwel na hulle, Here, wat ook 'n pa verloor het. Dankie, Here, dat U lief is vir ons deur alles, deur seer, deur hartseer, deur vrede, elke ding. Hemel Vader, ons bring ook vir Nico, Ankie se broer, na U toe. Here, dankie vir die herstel wat daar is, maar dis 'n lang pad, so ons vra dat U U hand van beskerming oor hulle sal hou. So ook met oom Gert, Here, help dat hy sal eet en dat hy sal sterker word. Vader, dan wil ons hierdie land van ons na U toe bring. Here, ons het gesing en gevra, wek ons uit hierdie valse vrede. Here, maak ons oë oop vir dit wat nodig is, vir die pad wat U wil hê ons moet loop. Here, en dan laaste wil ek ook vir Zelda bid. Ek wil vra dat U haar voet sal gesond maak, en dankie Here dat ons al hierdie dinge in U naam kan vra. Dankie Here dat U ons seën. U sê in Kronieke, U dring daarop aan om die huis van U dienaar te seën, en dat dit vir altyd in U dien sal wees. U Here het geseën en daarom is dit vir altyd geseën. In Jesus se naam. Amen. Ja, hierdie week was regtig nogal vir myself persoonlik ook 'n worsteling. Want mense is so bewus van die absolute nood wat daar is in hierdie wêreld, né? Nee, ons is regtig in besonderse tye wat ons leef en waar ons almal geraak word deur hierdie pandemie en dan ook die onrus in ons land. En ja, ek het ook net nou nagelaat om te noem ook, ek weet ook dat terwyl na sy pa soek in hierdie tyd oorlede aan COVID en dat julle gesin ook deur 'n moeilike tyd is, maar die Here het julle ook daardeur gevat, ons is dankbaar daarvoor. En soos ons almal geraak, net deur die pandemie, my persoonlik, my broer was ook baie ernstig met COVID, siek gewees in Pretoria ook, en tye wat ons in spanning was en bang was en vrees, weet, en so, en dan so raak het ons almal. En ek dink ook kerkgewys, nee, die kerk gaan nie meer dieselfde wees nie. Dat is vir my asof daar nou 'n nuwe fase is waarin ons gaan vanweë kerk wees. Hoe gaan kerk lyk in die toekoms? Self ook donderdag 'n aanlyn konferensie bygewoon waar bekende sprekers gepraat het oor kerk wees in die na-COVID tyd. Hoe gaan dit lyk? Bekende sprekers het gepraat soos Prof. Fika Jansen van Rensburg,
as ook Dr. Mongosuthu Buthelezi gepraat oor die onrus daar in Natal, en ook ander leiers het ook gepraat. André de Ruyter sou ook gepraat, maar dat iets voorgeval, toe kon hy nou nie ook praat nie. Maar almal is bewus daarvan, nee, ons gaan nie meer dieselfde normaal voortgaan nie. Hier is een nieuwe tyd, nieuwe fase, waar ons baie aanpassings moet maak. En wat ons al reeds gedoen het ook al, baie van die aanpassings al reeds gedoen het ook. En dan wonder ek oor kerkwees, ons moet, ek dink ook hierdie pandemie het ook die kerk gesny en alle rande vitariasies is afgesny. En dat ons moet fokus op die kern. Waaroor gaan dit? Waaroor gaan kerkwees? En dat ons op die kern bly. En nie een show of so iets sê nie. En ook in die Bybel lees mens ook, dat op een stadium het een skrifgeleerde na Jesus toe gekom en van gevra, Here Jesus, wat is die belangrikste in die koninkryk? Wat is die grootste bevel in die Bybel? Nee, hoe kan mens die Bybel van die tyd, nee, die wet en die profete saamvat, met wat kan ons dit saamvat? Wat moet, jy kan ander goed los, maar hierdie ding moet jy doen. En daarvan lees ons wat Jesus geantwoord het, lees ons in Markus 12. Markus 12 vanaf vers 28 tot 34 gaan ek lees. En een van die skrifgeleerders het hom hoor redeneer en het nader gestaan. Toe hy sien dat Jesus hulle goeie antwoord gegee het, vra hy vir hom, wat is die heel grootste gebod? En Jesus antwoord hom, die eerste is, luister Israel, die Heere ons God is die enigste Heere. Jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. En die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie. Prachtig meneer, sê die skrifgeleerde vir hom, dit is waar wat hy gesê het, die Heere is die enigste God, en daar is geen ander God as hy nie. En om hom lief te hê met jou hele hart, en met jou hele denke, en met al jou krag, en om jou naaste lief te hê soos jouself, is van meer belang as al die brandoffers en ander diereoffers. Toe Jesus hom so verstandig oor praat, sê hy vir hom, jy is nie ver van die koninkryk van God af nie. Niemand het dit toe meer gewaag om hom een vraag te stel nie. En ek gaan vanoggend fokus hier op hierdie wat die Here, ons moet God bo alles lief hê met my hart, siel, verstand en krag. Ja, God kom eintlik en sê vir ons, die een ding wat jy moet doen, wat uitstaan, en dit is dat ons hom moet lief hê met jou hele wese. Moet jy hom lief hê, dit is die belangrikste. Nee, God ken jou, en hy het jou lief. En daarom vraag hy ook, dat ons hom sal ken, en hom sal lief hê. Jesus sê, jy moet die Heer jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, met jou hele verstand, en met al jou krag. So, en ons kan hierdie ding saamvat, om God lief te hê, kan ons saamvat met die woord, ons moet God aanbid. Nee, ons is hier om God aanbid, om ons liefde vir hom te wys. Sodra jy liefde wys teenoor die Here, nee, dan aanbid jy hom. Dit is wat ons bedoel met aanbidding, om God lief te hê. En as jy nou in jou gedagtes 'n prentjie moet teken, hoe lyk aanbidding, nee, hoe lyk dit dan, baie keer dink ons aanbidding is maar net wanneer mense hulle hande by mekaar sit en bid, of wanneer ek my hande uitsteek en sing. Nee, ons dink dit is alleen aanbidding, of hier om kerk toe te kom, om God hier te aanbid. Ja, dit is maniere wat ons God aanbid, maar dat is baie meer, dit is baie groter. En dit is wat ons wil kyk, hoe ek God werklik kan aanbid 24 uur in die dag. Hoe kan ek hom aanbid? Dit is baie meer as net dit. En ek wil eerst kyk na, wat is die wese van aanbidding? Wat is die hart van aanbidding? Dan moet ons eerst en sê, aanbidding, nee, dit is, die aanbidding, die wese van aanbidding is een reaksie op God se liefde. God doen altyd die eerste skuif. Ons reageer maar net op wat hy doen in ons lewens. Hy die initiatief, dit is nie ons wat eerste besluit, ek gaan God aanbid nie. Nee, hy neem die initiatief en sê, ek het jou lief. En dan reageer ons
in aanbidding om hom lief te hê. Ek meen Paulus skryf daarvan in Romeine 5 vers 8. Maar God bewys sy liefde vir ons juist hierin dat Christus ons gesterf het toe ons nog sondaars was. So God neem die initiatief. Ons reageer net daarop. God het my geskape, gered, vergewe, geseën en bewaar. En dan reageer ek om hom te aanbid, om hom lief te hê. Dis 'n teruggee. Aanbidding is 'n teruggee aan God. Dis nie iets wat jy in jouself opwel en dan gee dit aan die Here nie. Dit is teruggee. Jy ontvang God se liefde en jy gee terug aan hom. Dis waar dit begin, is by God. Hy gee vir ons en ons gee terug aan hom. En as ons teruggee aan hom, verskaf dit aan God plesier en vreugde. As ek my liefde wat hy vir my gee, weer teruggee aan hom, verskaf dit vreugde, blydskap aan God. Dit is mos maar net so met ons hier op aarde ook, nê, as 'n vader, nê, 'n ouer wat vir kind dinge gee en doen. Wat is die wonderlikste? Jy wil nie hulle met jou betaal nie, hulle moet hulle dankbaarheid vir jou terugwys. Ek is dankbaar vir dit wat pa en ma vir my nou gedoen het, vir my gegee het. Ek dink wat die meeste slegste in 'n gesin is, daar ondankbaarheid is. Nie, as hy kinders geen dankbaarheid wys nie. En dis hoe ons ook is. Ons moet ons dankbaarheid, ons liefde, ons moet God aanbid, omdat hy ons eerste lief gehad het. Al hierdie dinge vir ons doen en gee. Nou dink jy, ja, ons moet vir God teruggee. Wat kan jy vir God gee? Wat kan ons mense vir God gee? Hy is almagtig, hy besit alles, hy is volmaak. Jy het dalk al gedink, dit is moeilik om vir sekere mense geskenke te koop. Ek dink, dit is nog moeiliker wat jy vir God gee. Wat alles het. Nee, wat volmaak is. En dit is, wat ons veronderstel is om vir God te gee, is liefde. Ons liefde vir hom. Dat sy liefde deur my vloei. En as God se liefde deur jou vloei, bring dit nie net vreugde vir God en is dit blydskap vir God nie, dis ook goed vir jou. As God se liefde deur jou kan vloei, dan gaan dit ook tot vir jou opbouend wees. Nee, hulle sê die dooie see daar in Israel, daar is mos geen vis of plante groei nie, want hy het net 'n invloed. Maar ons moet wees soos die, wat is daar ander meer van Galilea, het 'n invloed en ook 'n uitvloed, en daar is visse en daar is plante groei. En as jy ook net soos 'n dooie see is, net God se liefde ontvang, nee, maar het vloei nie deur jou terug na hom toe en na ander mense, nee, gaan jy soos die dooie see raak. Nee, dit gaan dood binne. Ons moet vir God liefde gee. Dis wat hy soek by ons. Hom aanbid. Nou, jy gee aan hom jou liefde, want daar's dinge wat God kort, wat hy nie het nie. En hy het nie jou liefde nie. Dis hoekom ons dit deur my moet vloei na hom toe. Dis wat God soek. En dan is dit baie spesifiek hoe Jesus sê ons God moet lief hê. Nee, hy sê met die hele hart, die hele siel, met al julle verstand en met al jou krag. Nee, daar's drie maniere hoe ek aan God kan gee wat hy soek van my. Nee, ek moet hom op drie maniere lief hê. Ek moet hom gedagtevol lief hê, nee, met my hele verstand. Ek moet God gedagtevol lief hê. Ek dis my verstand. Ek moet hom ook passievol lief hê. Nee, en dit is met my hart en siel dat ek God lief hê. En ek moet hom ook prakties lief hê. En dit is natuurlik met al jou krag. Moet jy God lief hê. Drie dinge wat God nie het nie, behalwe as jy dit aan hom gee. En dit is jou aandag, jou verstand, jou gevoelens, hart en siel, en ook jou vermoëns, jou krag. Dit moet ek aan die Here gee. Hom lief hê meer. Nou kom ons kyk prakties, hoe lyk dit as jy God lief het op hierdie drie maniere wat God van jou vra? Nee, maar as jy bron daarvan, dan wil ek deur jou vloei, jy moet teruggee aan hom. Hoe lyk dit prakties, die praktyk van aanbidding? Die eerste is om my aandag op God te fokus. Dit is baie belangrik dat jy op God sal fokus
met jou aandag. Het is om God lief te hê met my verstand. En dit vra baie energie. Dit kom nie vanself nie. Om jou aandag, jou verstand te focus op die Here. Dit is eintlik 'n harde werk. Om op God te focus. Want ek het al baie keer daarvan gepraat, nee, hierdie baie keer so voor ete vir al hierdie autopilot gebede, nee, wat ons bid. Het ons bid sonder om te dink. En baie keer is hier autopilot gebede selfs in Hollands, nee, ek weet nie, die seker gehoor het by jou oupa of het seën Heer die voedsel. Ok, Pieter, jylle sal beter weet hoe dit gaan en so. Maar dit wys maar net, nee, dat dit so autopilot is, nee, jou gedagtes is nie daarby nie. Jy bid en man, dis die reg ding te doen voor jy nou eet. Nee, die autopilot gebede. Selfs, jy kan kom na die Heredienis. Nee, en jy kan hier sit en jou gedagtes is nie by wat hier gebeur nie. En elke nou ontvang ek myself ook, nee, dat ek bid en selfs my hande opsteek, maar dink en ek is bekommerd oor wat dit nog gebeur, dit en dit. Nee, dan is ek hier en dit lyk of ek God aanbid, maar my gedagtes is by bekommernisse. Of jy luister, jy sit in die preek, nee, of onder een gebed, maar jou gedink aan wat nou vanmiddag moet gebeur, wat jy alles moet doen, of jy dink aan gisteraand se fliek wat jy gekyk het, of die rugbywedstryd wat jy gekyk het, die Springbok het gewen, ja, daar was al 'n paar mooie bewegings gewees, en as jy in jou gedagtes, gaan dit oor en oor, en jy is hier, in die erediens. Dan aanbid jy nie die Here nie. Rituele werk nie. En God soek jou aandag. Hoekom? Want sy aandag is op ons. Nee, God is gefokus, op jou. David, Psalm 139 vers 1 tot 3, Here, jy sien dwars deur my, jy ken my, of ek sit of ek opstaan, jy weet het, jy ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom, jy is met al my paaie goed bekend. God is so gefokus, dat nog voordat jy iets dink, weet die Here wat het gaan wees. Het is volmaak as hy gefokus op jou. En hoekom fokus hy op jou? Omdat hy jou lief het. Want aandag en fokus is 'n uitdrukking van liefde. Dit is net hoe dit werk. Daar's baie keer, sê manne, weet, paas, en sê, ek verstaan nie, maar my vrou en kinders sê, ek het hulle nie lief nie, maar ek werk so hard, ek sorg so goed, ek werk lang ure, ek doen aan alles vir hulle. Maar weet wat, jy is so besig met die werk en ander dinge, jy fokus nooit op hulle nie. En daarom ervaar hulle, jy het hulle nie lief nie. Want aandag en tyd spandeer is liefde. Maar nou nie aandag om saam tyd te spandeer, nee, jy moet fokus op terwyl jy tyd spandeer, dit help nie om saam nuus te kyk nie, dis nie aandag gee aan jou familie of jou gesin nie. Nee, fokus is liefde. Uitdrukking van liefde, dis wat die Here vir ons sê, en dis is waar God vir ons die voorbeeld, hy is volmaak gefokus op ons. Ach, mens, allemaal kan dink ook die eerste keer toe jy verlief geraak het, nie. Moet jy heeltyd net gedink aan jou man of jou vrou, of toe, wat toe jou nooi en kerel was, nie. Jy net gedink en dink, want jy is so lief, jy is so verlief. Maar dan weet ons ook later, dan vervaag dit ook. En jy begin nou maar minder dink en so, en jy moet weer energie aansit, nie, om weer te fokus en te dink en so. Het vervaag baie keer. Maar die wonderlike is, by God vervaag dit nie. Sy liefde is ewig en volmaak heeltyd op jou. Sy liefde vervaag nie soos ons mense sy liefde baie keer vervaag nie. Hy bly gefokus op jou. Jy is voortdurend in sy gedagtes. Hy ken jou sit en opstaan, slaap en alles ken die Here. Dis die wonder. Volmaakte liefde. Volmaakte fokus. En daar's twee dinge wat my fokus kan aftrek van die Here af, dat ek hom nie lief het gedagtevol nie. Twee dinge, wat my baie keer 'n hindernis is. Ons is van nature selfgesentreerd, die lewe gaan oor myself. Nee, dit gaan net oor wat se voordeel kry ek daaruit. Selfgesentreerd. En dan leef ons ook in 'n selfgesentreerde kultuur, wêreld. Dis wat social media, televisie, alles verkondig, nee, dit gaan oor hoe kan jy beter lyk, as jy hierdie ding besit, nee, dis waaroor die reklame, die bemarking gaan, nee, is, as jy dit het, of jy doen dit, of jy gebruik hierdie middel, dan is jy alright, nee, is alles net oor jouself, het gaan net oor onsself.
En dit trek ons focus af van God af. Het is een hindernis om op God, gedachtevol liefde, om op God te focus, is my selfgesentreerdheid in die cultuur waarin ons leef. Dat is al waar het gaan, net die eie ek. En om dit te counter, om dit tee te werk, ja, ek denk dis die Afrikaans, om dit tee te werk, moet jy een paar dinge doen, om ontslae te raak van die selfgesentreerdheid. En hoe doen jy dit? Dit is dat jy moet tyd maak vir die Here. Dagliks, elke dag, ons praat van stilte tyd. Tyd wat jy jou Bybel lees, en wat jy met die Here praat, en wat jy ander goeders selfoon afsit, en jy afsny van ander mense en dinge, jou binnenkamer, en jy focus en jy spandeer tyd met die Here. Dit is belangrik om dit te doen. Nee, om vroeger op te staan, voordat alles by die huis aan die gang is, en kinders se kos gepak moet word, en ontbyt gegee moet word, daai goeders. Dit gaan van jou vraag, dat jy bietjie vroeger moet opstaan, sal bietjie moeite vra van jou, om van jouself ontslae te raak. Stilte tyd. Maar daarna moet het nie stilte tyd met die Here, stilte met die Here wees nie, dan nog iets wat jy moet doen is, nadat jy persoonlike tyd met die Here het, bid, praat voortdurend met die Here deur die dag. Praat die hele tyd met hom. Sit maar baie keer maar die radio af, jy het al 3 keer vanoggend die nuus geluister, sit dit maar af. En praat eerder, bid, kyk rond, sê vir die Here, dankie vir die wonderlike dag, terwyl jy in die kar sit en die verkeer staan stil. En bid vir die mense om jou, nee, jy kan sien die bekommernis op die mense se gesigte wat in voertuig langs jou is. Bid vir hulle, bid vir die taxi driver, nee, das, doen dit, praat voortdurend met die Here, deur die dag. Dit nie stilte tussen jou en die Here is vir die rest van die dag, na jou stilte tyd nie. Nee, focus op die Here, julle dag. En ek dink nog 'n manier om met tee te werk, nie ek dink nie dit is, nie, en dit is om te kom na die erediens. Om te sê op 'n sondagoggend, dit vra moeite, dit is koud, was vanoggend seker 2 grade gewees, op te staan, stort aantrek en sê ek kom hier, om saam met medegelowiges, Here, op u te focus. En ek is hier, en ek focus op u en op medegelowiges, bietjie weg van myself af. Ons bid saam die Here, en bid vir mekaar. Dit is my teken van aanbidding, my hart, Here, is by u. Ek wil u prioriteit maak, en daarom kom ek hier, het gaan net oor wat is vir my gemaklik nie. Ja, daar is seker uitstekende preke wat ou kan luister. Nee, op sosiale media. Ek meen, reg oor die wêreld, is tot jou beskikking vir ons allemaal, as jy net 'n selfoon het. Maar jy kan nie hierdie weg vat nie. Om hier te kom, sê Here, U is prioriteit. Ek fokus op U, Vader. En daar is seëning daarin. Ek moes nou gesing, selfs in die Ou Testament, nee, Psalm 84, nee, waar sing, Here, dit is my verlang om na U huis te gaan, om U te ontmoet, nee. En so sê die Hebreërskrywer ook, hy sê, laat ons ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons moet nie van die samekomste van die gemeente af wegbly, soos party sy gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarin te gaan. En dit, des te meer namate julle die oordeelsdag sien naderkom. So werk ek daai selfgerigte kultuur, en selfgerigtheid in myself, werk ek teen. Want hoekom is ons hier by mekaar? Hoofsaaklik nie vir myself nie, maar om God te aanbid, om my liefde hier vir die Here te kom wys, saam met medegelowiges. En daar's 'n seëning, daar's 'n seëning daarin. Nee, as ons op God fokus. Jesaja sê, u sal 'n standvastige gesindheid en volle vrede bewaar, want hulle vertrou op u. Dat is een seëning as ek die focus van myself afhaal en God met my gedagtes lief het. Nee, standvastige gesindheid bewaar God in vrede. As ek op myself focus, wat is die automatische gevolg? Nee, dit het ek so beleef in hierdie 3 weke. Nee, dit is ook deel van die isolasie, mens is een kant, jy meng nie met medegelowiges nie. Nee, as jy op jouself focus, nee, dan loop het uit op angs, vrees, hopeloosheid.
Ja, ik moet sê, as jy, ek het nou een beetje hierdie drie weke wat ek ook verlof is, een beetje meer radio geluister en nieuws geluister, nee. En dit was erg, nee, die geveg in ouse denken. Oor alles wat mensen sê, die ouwens, die ekonome sê, nee, die politikiste sê, die allemaal, dit is nacht. Nee, dit is vrees en angst wat jou oorweldig. Maar as jy op die Here begin focus, dan kom maar weer hoop, vertrouwen en liefde. In hierdie week ook, so ek sê, het was een worsteling selfs in my geweest met al hierdie dinge, die uitdagings, gemeentelede wat sy familielede oorlede is, en wat self ook oorlede is, hulle families nie, al die dinge was regtig my swaar, en donderdag, oggend daar so deurbraak gekom, ook in my tyd met die Here. Wat ek het besef het, vergeet van al hierdie goeders, God het my nog steeds lief. Hy het my nie minder lief nou in die na-Covid-tijd as voor Covid nie. Godse liefde is nog dieselfde vir my en vir elkeen van ons. Sy liefde het nie verander nie. En ons is hier, het ons hier geplaas spesifiek omdat hy plan en doel met ons het. Dis hoekom ek nog lewe. Dis hoekom ek nie oorlede is vanweë Covid nie. Hy wil nog steeds dinge in en deur jou en my doen wat hy is. Hy wil sy liefde deur ons vloei. Terug na hom, en ander mense toe. Godse liefde het nie veranderd nie. Omstandighede bepaal nie Godse liefde nie. En toe ek dit besef, toe kom hy vrede, hy liefde, hy hoop terug. Toe verandert dit net alles. En toe besef ek, wat is my eerste taak? Om tyd met God te spandeer. Nee, om net by God die Vader sy voete te gaan sit in Jesus se naam en sy liefde te ontvang. Want volmaakte liefde verdryf alle vrees. En dit, ek duidelik, dit ervaar ook. Dan ook, die tweede manier praktisch om God lief te hê, om te aanbid, is om my gevoelens teenoor God uit te druk. Nee, ek moet my gevoelens teenoor God uitdruk, excuse, ek is nou hier so'n bietjie vooruit, net kyk waar ek nou trek met my... Ja, ek moet my gevoelens, nee, teenoor die Here uitdruk. Ek moet God lief hee met my hart en siel. Dis die tweede manier, met hart en siel moet ek God lief hee. Ek moet om passie voel, passievol lief hee. My emoties voor die Here wys, om met my hart en siel lief hee. En dis vir party mense van ons baie moeilik, om my emoties te wys, want jy het elke agtergrond, jy het jou emoties gewys en het baie seer gekry daardeur, nou trek jy terug, en nou wys jy nie meer vir mense, hoe jy voel nie. Of jy dalk in een huis groot geword, wat baie konservatief is, en waar dan nie gepraat is oor liefde en emoties nie, en daar is nooit gehuil nie, maar as jy gehuil word, dan sê jy hoe sissie en so iets nie. Soms is baie keer bang om my gevoelens te deel met ander mense, of om het te wys. Ek het ook in een huis groot geword, konservatief, Brits omgeving, boerdery gemeenskap, en seuns huil nie, en dan is ons ook nog 5 broers gewees, en net 1 sister, so, ons het nie sommer gepraat oor liefde, en sulke goed nie, dat is dadelijk, as jy so iets praat, en jy kyk so af en my, en doen so, jy wys het nie sommer nie, want ons het gesê, vroeg ryk, vroeg vrot, dit was die spreekwoord in die huis gewees. Nee, ek was bang, jy sê nie sommer, jy wys nie sommer, jou emosie nie. Maar die Here sê, ons moet om passievol lief hê. En dan die eerste keer, die eerste keer wat jy vir iemand gesê het, ek het jou lief, was jy daar ook nogal angstig gewees, want wat gaan die reaksie wees? Gaan die persoon vir jou terug sê, hy of sy het jou lief, nee, daar is een risiko daaraan, om jou emosie te wys, vir iemand te sê, ek het jou lief, want wat is die reaksie? Maar, God, het die risiko in ons verhouding met hom weggevat. Want God sê vir ons oor en oor en oor, en hy sê dit eerste, ek het jou lief. En hy sê dit oor en oor en oor. Hy het 'n hele boek geskryf, liefdesbrief aan jou, en dis die Bybel. En dit is wat ons die Bybel kan saamvat. God se liefde, so lief het God die wêreld gehad. So as nie 'n risiko, om te wonder of God vir jou terug gaan sê, hy het jou lief nie.
Hy sê dit vir jou oor en oor. Lees die Bybel. So jy kan het maar vir hom sê. En sê dit vir God. Ek het jou lief. Ek het u lief. Sê het met passie. Met gevoel. En kom ons sê het nou. Sê het nou self hardop. Heere God, ek het u lief. Ja, want u het my eerste lief gehad. Want, kom ek sê, as jy nie met passie dit sê nie. Ek vat nou maar net een voorbeeld. Kom ons sê, dit is jou huweliksherdenking, nou ga jy na jou vrou toe. Nou sê jy vir haar, ek geef jou hierdie blomme om 3 strategiese redes. Eerste punt is, ek is jou man. Tweede punt is, dit is ons huweliksherdenking. Derde punt is, een man is veronderstel om blomme te gee aan sy vrou met ons huweliksherdenking. Hierso, vat, daar, vat het. Dit gaan nie werk nie. Jy het een besonderse vrou. Dit gaan nie werk nie. Jou vrou soek nie jou plig nie, sy soek jou hart. Jou hart, jou emoties. Dat jy het wil gee vir haar, jy blomme. Dit is jou begeerte om haar te sien met hierdie blomme. En ek spreek nou een oordeel oor myself, uit ek het langklaas blomme gegee. Dit is nie so'n goeie voorbeeld nie. Ja. Is daar huweliksherdenking hierdie week? Dit is die beste. Ek weet, Ilse Marie het een vriendin, wat saam met haar gewerk het, en sy skryf van haar manse dagboek, vir hom, so op een vrijdag koop van my blomme. En dan gaan hy, dan gaan koop my blomme geef. Sy help, sy is een besonderse vrou. Nee, ons soek iemand se begeerte, nie hulle plig nie. Nee, dis hoe het werk in verhoudings. Ek praat nou in liefdesverhoudings. Dit moet een begeerte wees, nie een plig nie. God soek ons begeerte. Hy soek jou hart, jy moet hom passievol lief hê. Met jou hart en jou siel, met jou lief, en sê dit vir hom. Sê dit vir hom. As jy bid, jou tyd, recht hierdie dag, Heere, ek het hier lief, hy is wonderlik. Jo, ek kan nie sonder hy nie. Nee, spreek die gevoel uit. Ek het hier lief. Hosea sê dit ook, alreeds in die Oud Testament, daar is ons mense wat sê die God van die Oud Testament is een ander God, is een nieuwe, is een meer rigide, harde God. Is nie waar nie, is die selfde God. En die Heere sê dier die profeet, ek verwag liefde eerder as offers, toewijding aan my eerder as brandoffers. God soek jou hart. Nee, mag ons hier regtige liefdesgemeenskap wees, hier as kerk. Dag dit uitstaan, die liefde, as iemand hier inkom, nee, een besoeker, en hy sê, wow, ek het net Godse liefde hier ervaar. Dit is waar alles begin. Dit is die belangrikste. Nee, dat ons God ons harte gee, ons liefde. Dit moet nie een plig wees nie. Nee, dit moet eintlik, wow, ek kan nie wag om volgende Sondag weer hier by mekaar te kom, saam met my medegelowiges, om my liefde, my God te aanbid, omdat ek hom so lief het, omdat hy my eerste so lief gehad het. Dit moet nie wees van, oh, ja, die dominee het my seker lanklaas gesien, of die ouderling het my lanklaas, ek moet nou seker nou maar kom. Nee, ek moet seker nou weer bietjie kom, vir 'n slag. Moet nie daar oor gaan nie. Kom met die regte gesindheid, maar baie keer moet die gesindheid ook by jou aangehelp word, om in die regte routine te kom, dan kom die liefde. Want baie keer kan jy sê, maar ek kan dit nie vir Here sê nie, want ek het hom nie genoeg lief nie. Nee, die probleem is, jy het nie God, die probleem is nie dat jy nie God genoeg lief het nie, ek dink die probleem is, jy besef nie hoe lief God jou het nie. So het gaan nie oor, my liefde is vir Here te min nie, nee. Jy weet nie hoe lief God jou het nie. Want as jy weet hoe lief God jou het, sê nie anders kan om hom lief te hê. Om hy liefde terug te geef hom. Dat hy deur jou vloei. Weet jy hoe lief het God jou? Dis waar die kern is. Dis waar die wêreld nie van weet nie.
En dan weet ons, dan sien ons hoe lyk die koerante, nee, die Sondagkoerant, gaan lees dit, dan sien jy een wereld wat Godse liefde nie ken nie. Besef hoe lief het God jou. Soos moet God lief hee met ons hart, met ons siel, nee, passievol, moet ons ons gevoelens teenoor God uitdruk, om aanbid, met passie om aanbid. Ook as ons sing, nee, ons moet passievol wees daaroor. Partykeer weer dan sing ons, en ek praat nou van myself, nee, maar ek sing, Here, ek het U lief, en, maar dan staan ek net so my hande in my sakke en goeders, nee. Ek meen, as ek dit vir my vrou moet sê, ek het jy lief, nee, en ek sta net so pap en so, dit gaan ons nie iets beteken nie, nee, dit moet passievol wees. Een derde, praktiese manier, om God te aanbid en om my liefde vir hom uit te druk, is ek moet my vermoëns gebruik vir God. Toe dit, my kragte, my werke, my woorde en my werke moet by mekaar uitkom. Dis eintlik waar. Nee, ek moet my vermoëns gebruik vir God. Ek moet God lief hê met my krag. Liefde moet tot werke oorgaan. Jakobus se hele brief gaan eintlik maar daaroor ook. My woorde en fisiese aangetrokkenheid van liefde ook bewys met praktiese dade. Dit werk toch ook so. God sê ons 'n vader-kind verhouding, so kyk maar na jou gesin, kyk na ouers en kinders se verhoudings, 'n vader-kind verhouding. Daarin kan ons sien wat die Here soek. 'N Pa moet toch ook nie net terugsit en allemaal moet alles doen en vir hom alles aandra nie, en sê ek het julle so lief nie. Nee, 'n Pa moet toch ook help in die huis, nee. Jy moet, daar is ook dinge wat reggemaak moet word. Daar is ook gras wat gesny moet word. Daar is die liefde moet ook in praktiese dade om te help, om ook skottelgoed te was. Nee, dit is wat Michael moet so uitstaan, nee, om skottelgoed te was. Nee, dit is omdat hy lief is vir sy gesin, lief is vir Louise. Ja. Nee. Dit is toch hoe dit werk. Ek weet net, ek gaan nie die regte reaksie kry as ons die aand geëet het en is nou 'n bietjie laat geëet en ek gaan sit voor die televisie en Elise Marie was die skottelgoed aan een kan ek sê, ag Elise Marie, ek is so lief vir jou. Nee, ek is so lief vir jou. Ek kry jou so jammer dat jy nou skottelgoed moet was, want ek is so lief vir jou. Dit gaan nie werk nie. Gaan help, dit sal werk. Nee, dan gaan sy glo, ek is van lief, soos Michael vir ons die voorbeeld stel. Nee, dit moet ook in dade oorgaan. En so moet ons dan ook my kragte aanwend vir die Here. Nee, God lief hê met my krag, met my dade. En hoe doen ek dit? Dis om God aanbid. Wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir Here en nie vir mense nie. Die groot saak in die lewe is nie wat jy doen nie, is vir wie jy dit doen. Dis die groot saak, dis wat die groot verskil maak in die lewe. Nie wat jy doen nie, wat se werk jy doen nie, nee, jy kan enige werk doen, jy kan al die beroepe op, dit maak nie saak nie. Dis nie wat tel in Godse koninkryk nie, is vir wie jy doen wat jy doen. En doen dit vir die Here, en nie meer vir jou baas, of om vir ander mense om raak gesien te word nie. Doen dit vir die Here. Dan word jou hele lewe aanbidding. Dan hoef jy jouself nie te gaan onttrek in 'n klooster nie. Jy hoef nie nou al 2 uur op te staan, jy 4 ure kan in stilte tyd hou nie. Nee, want ek sê is verkeerd nie, maar jy hoef nie dink, ek moet net meer en meer, want weet wat is ons baie keer? Ons deel ons lewens op in kompartemente. Nou is ek 'n beroepspersoon, nee, en daar tel ander reëls en wette en goeders van die ekonomie en goeders, en dan is ek 'n gesinsman, en dan is ek nou 'n sportspersoon, en dan is daar so 'n uur kompartement wat ek het elke week, en dan is ek 'n kerkmens. Dit werk nie. Die Here sê, jy is altyd sy kind. Verander wie jy al die goeders doen, nee, hy kompartement. Verander dit en sê, maar ek doen dit vir die Here. Ek is 'n pa, 'n ma, wie God wil hê ek moet wees. Ek is 'n besigheidsman,
of wat ze werk, onderwijzer. Nee, soos wat God wil hê ek moet wees. Ek doen dit vir die Here. Dis vir wie ek werk. Ek is 'n sportman en vrou vir die Here. En wat 'n wonderlike getuienis, nee, skoenmaker, nee, wat die goue medalje gewen het. Haar getuienis. Sy sê dis wonderlik, nee, hierdie goue medalje. Sy sê maar die Here is nog groter as dit. Is nog wonderliker as dit. Wat 'n getuienis. So vir wie het sy geswem? Vir die Here. Dis wonderlik. Dan word jou hele lewe 'n aanbidding. Om jou liefde vir die Here te wys. 24:7. En dit, ook dit wat die Here hier sê, in Matteus staan daar, sê Jesus, dit vat die hele wet en die profete saam, dis die Bybel van die Ou Testament, nee? Om God bo alles lief te en jou naaste so jouself, en as die Here se wil is, volgende Sondag kyk, hoe ek my naaste ook aan lief hê. Want dit is 'n baie belangrike opdrag van die Here. En dit, om God lief te hê en my naaste soos myself, dis wat ons eendag gaan doen aan mekaar in die hemel. En die Here sê, oefen nou al hier op aarde. So as jy in die hemel kom, nie daar rond sal jy weet nie wat om te doen nie. Dat jy al weet hoe om dit te doen. Dit is nou baie plat gestel. Maar dit is, ons moet hier op aarde, ons moet nou al die ewige lewe, nie net een dag. Nou hier, die ewige lewe word geken. Ek het God lief. My hele wese. Gedagtevol. Nee, my gedagtes, ek fokus op hom. Ek doen passievol lief met my hart en my siel. En met al my kragte. Ek leef nie meer vir myself nie. Ek leef nie meer vir ander mense nie. Ek leef net vir die Here. Ek doen alles net vir hom. En dit, as dit jou hartsgesindheid is, nee, wat gaan die reaksie wees? Jy gaan vol liefde wees. Vrees gaan verdwyn. Jy gaan hoop hê. Geloof, liefde. Dit gaan straal uit jou. En die Here kan so iemand kragtig gebruik. Kom ons sê vir die Here dankie. Here, ons kom en sê dankie, Here, dat U ons eerste lief gehad het. Ons hoef nie te twyfel daaroor nie. Ons kyk net na die kruis. Daar sien ons U liefde in volmaaktheid. U bereid was om mens te word. Om ons oortredings op U te neem en daarvoor te betaal. Dat ons pad oop is na U toe. En dat U 'n vader-kind verhouding met ons soek, want Jesus, deur Jesus, want hy is die weg, die waarheid en die lewe, en deur hom kom ons na U toe, Here, dankie, Here, en dat U ons volmaak lief het, en laat ons ook, Here, deur die werking van die Gees, U ook met ons hele wesens lief hê, met ons gedagtes, op U fokus, heel dag, ons liefde uitspreek, passievol teenoor U, en het ook, lewe, Here, dat ons nie meer vir onsself sal lewe, maar net vir U. Laat U liefde deur ons vloei, Here. In Jesus se kosbare naam. Amen. Ontvang die seën van die Here, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by ons elkeen wees en bly. Amen. Sal sê, die Here is my vesting. Ek sal sê, die Here is